So we're super excited today. We're here to congratulate our very own KZN winner, Evert Grobbelaar, who's won the grand prize of 100,000 rand in cash. Ja, ek het 'n oproep gekry, dis ek die lucky winner. Gewoonlik aan die einde van die maand shake ek vir daai extra special van data. Gewoonlik kry jy daai lucky entries, maar ja, toe kry ek die oproep en unbelievable. Ja, ek is nou al wou dan kom vir lank en ja, ek elke maand ek dink shake ek. You can download the My Vodacom app and you get 2 free shakes every day. You just go through to the Vodabucks section of the app and there's 2 shakes on there that you get just for going in. You can also buy shakes. Dis baie geld. Maar ek dink op die oomblik sal dit skoolfonds toe gaan. Maybe wat oorbly kan 'n boot koop of iets. Jy weet, ek dink nooit daar's 'n wenner nie, maar ja, as jy 'n oproep kry, is dit amazing en ja, dankie Vodacom. Ja, dankie vir jou reward. Ek weet almal, jy weet, wie ook al my ken wat ek nou al vertel het, hulle almal gaan shake. Jy weet hulle almal neem nou deel. Baie mense wat op die ander netwerk is, wil ook nou oorgaan vir die shakes. Want almal, ja, wil 'n kans staan om iets te wen.